Christen het mekaar vandag baie nodig. En al sien ons mekaar nie elke dag nie, kan ons vir mekaar bid. Die Here Jesus het self gesê, bid vir mekaar en dra mekaar se laste. Bid vir my. Al lyk dit nie nodig nie. En ek sal bid vir jou. Al is ek so ver van hier, o die Vader is so getrou, en hy hoor vir my nie jou. Daarom vra ek bid vir my, bid vir my soos ek bid vir jou. Se kronkelbaan voel dit soms of die pad heel tyd opdraand gaan. Daarom vra ek jou, as jy dit sal onthou, bid vir my. Vir jou. Bid vir my, al lyk dit nie nodig nie, en ek sal bid vir jou, al is ek so ver van hier, o die Vader is so getrou. Bid vir my, soos ek